dit se so seker lekker gewees het as alles altyd in boksies met netjiese grense gepas het. Maar een van die wondere wat die taalkinde my geleer het, is dat kategoriegrense altyd vaag is en dat dit altyd verander. In hierdie aflewering kyk ons na morfeeme wat juis nie netjies in kategorieë pas nie. Onthou dat ons in 'n ander aflewering gesê het dat morfeeme, die kleinste simboliese eenhede, en die taalstelsel is. En dat dit dus altyd per definisie as 'n een simboliese eenheid vorm en betekenis het. Nou, die eerste geval waarna ons in hierdie episode kyk van morfeme wat nie aan hierdie vereistes voldoen nie, en ons noem hulle paramorfeme. Nou, die prefiks para kom uit die Grieks uit en dit beteken naas dien oor in teenstelling met wat ons kry in woorde soos byvoorbeeld paranormaal, parabiwese, paranoia ensvoorts. Paramorfeme is met ander woorde morfeme wat in teenstelling is met ander morfeme wat nie heeltemal soos ander is nie. In watter sin? In die sin dat hulle of nie vorm het nie of nie betekenis of 'n baie abstrakte betekenis het. So, kom ons kyk eers na morfeeme wat nie vorm het nie, maar wel betekenis. Dis met ander woorde morfeeme wat wat iets doen, funksieer, maar ons sê hulle nie of ons skryf hulle nie neer nie. En in Afrikaans het ons hoofsaaklik 3 hiervan. Die eerste een is die verlede tydszero morfeem wat ons kry in woorde soos verjaar. Ons sê ek het verlede week verjaar ons sê nie ek het verlede week geverjaar nie. So verjaar het dus 'n 0 verledeitydsmorfem vooraan. Ander woord is byvoorbeeld begeer. Sy het 'n skootrekenaar begeer of so iets. So dit is daardie woorde wat gewoonlik moet begin geherer en ontfer. Die tweede een is die deelwoord zeromorfem wat ons kry in 'n woord soos dit is voltooi daai voltooi ons sê nie dit is gefoltooid of so iets nie dit is voltooi nê nee, so sê hulle maar ons het gesê uh, dit is geleksikaliseer 'n woord is geleksikaliseer dan sit ons daai geen daai de agteraan om die deelwoord mee te vorm, maar in 'n woord soos voltooi, dui ons dit nie aan nie en daarom sê ons dat daar 'n zero morfeem is. In die derde tipe zero morfeem is die meervouds zero morfeem. En dit kry ons die algemeenste in iets argumente onthalwe soos twee jaar gelede, twee jaar gelede. Ons sê nie twee jare gelede nie. Die ander tydsaanduider wat presies so werk is uur ons sê iemand was 4 uur gelede hier geweest. Ons sê nie 4 ure gelede nie. Dis natuurlik iets wat besig is om te verander. En dan kry ons dit ook by voorbeeld by mateeenhede soos kilometer. Sy het 16 kilometer gedraf. Ons sê nie sy het 16 kilometers gedraf nie. Sy het 16 kilometer gedraf. En dan kry ons in bepaalde streke van die land kry ons sulke goed soos dat mense sê my pa het 80 skaap op die land of uh die bees lyk weer mooi hierdie jaar in plaas van skape en in plaas van beeste en daarom sê ons telkens dat daar zero is zero morfemus ons het met ander woord die betekenis van meervoud maar daar's geen morfem wat vir ons dit wys nie ons moet dit uit die konteks uit aflei Die teenoorgestelde van iseromorfieem is iets wat nie betekenis het nie, maar wel vorm. So ons skryf dit of ons sê dit, maar dit het niks betekenis nie. In die ding noem ons 'n skimstam of in Engels 'n cranberry morph. Nou, hoekom 'n cranberry morph? Want in Engels daai cran en cranberry beteken gewoon niks nie soort dit het vorm, maar dit het nie betekenis nie. Ons weet dis 'n berry, dis 'n soort bessie, maar wat op aarde is 'n cran. Daai selfde cran van cranberry kry ons terug in Afrikaans in 'n woord soos kraanfoel, waar ons eintlik glad nie weet wat die kraan in kraanfoel beteken nie. Ons kry hom ook in 'n woord soos albessie, wat natuurlik in Engels 'n currant is albesi daai al niemand weet wat dit is nie. So ons hou natuurlik van 'n skimstam ook kon praat as 'n alstam of 'n kraanstam of so iets. Eh uh, maar ons praat van 'n skimstam. Ander voorbeelde. Die arm en armbeeld is sinkronies gesien 'n skimstam, maar diachronies was dit natuurlik aan wat op 'n eindig dit was die beeld waarteenoor aan jy geslaan het maar sinkronies het dit nou aam beeld geword dieselfde met die aam van aambei sinkronies is dit 'n skimstamp diachronies het daai aam pynlik beteken en die by verwys na 'n bessie so dis 'n pynlike bessie 'n aambei ander woorde is goed soos bil en tong en biltong maar ook diachronies bil verwys na bout en tong is die tong wat jy uit die bout uitsny biltong die va fa en vadook va en vadook diachronies was dit vaat en dit het sinkronies va fa geword vadook uh daar's 'n klomp ander soos die boo en boopens ensewoods ensewoods Dan die laaste kategorie wat ons kry onder paramorfeme is eintlik op 'n manier interfikse want interfikse het baie min vorme. Hulle het vorm, maar min vorm, maar 'n baie abstrakte, historiese of geskematiseerde betekenis. So hulle het vorm Analet betekenis maar daai betekenis is ongelooflik vaag, sodanig vaag dat ons dikwels sê hulle het nie betekenis nie. En ons praat hier natuurlik van die s in iets soos fakulteitsraad of die e in hondkos. Uh, nou daai e was tradisioneel 'n genetiefaandeiker, 'n besitsaanduider. Dit was hond se kos, nê? Daai e daai genetief aangedai, maar as dit daai betekenis eintlik heeltemal verloor, en daarom sê ons dat interfikse ook streng gesproke paramorfeme is. Om saam te vat, drie tipes paramorfeme, zeromorfeme wat nie vorm dit nie, maar wel betekenis, skimstamme wat nie betekenis dit nie, maar wel vorm, en dan interfikse wat ons kategoriseer onder afikse, maar hulle is ook eintlik soos paramorfeme. Hulle val ook nie lekker in 'n kategorie nie. Die tweede geval van 'n morfeem wat ook nie netjies in bokse pas nie, is die sogenaamde afiksweet. Nou die suffix -oheid, daai een wat agter die afiks aankom, daai -oheid, kom uit die Grieks en beteken oorspronklik soos of wat soos eks is. So 'n androheid is iets wat soos 'n mens is. 'n Asteroid is soos 'n ster. 'n Dendruit is soos 'n boom of boomagtig. 'n Arachnoid is soos 'n spinne-rak en dus is 'n affiks ooit soos 'n affiks. Nou ons kry twee subtipes. Die een is prefiksouide, dit is soos 'n prefiks en suffiksouide, soos 'n suffiks. Nou om te verstaan wat 'n affiks ooit is, moet ons verstaan dat woorde in morfeeme altyd aan die verander is. Hoe ons hulle gebruik, hulle vorm en hulle betekenis, dit verander altyd. Dink aan iets soos fadook byvoorbeeld wat eers fatdoek was, maar voor dit vaatdoek, want in Nederlands is skottelgoed vaat. Dis 'n vaatwasmasjien, is 'n skottelgoedwasmasjien in Nederlands. So hy het gekom van vaatdoek na vat doek na fa doek sodat ons vandag sê daai fa is 'n skimmstam in hedendaagse Afrikaans. Aan die ander kant het 'n prefiks soos her in 'n woord soos hereksamineer het 'n alleenstaande woord geworde, 'n onafhanklike woord geword. Hy het 'n hergang skryf vanoggend. Ons hoef nie te sê hy het 'n hereksamen gaan skryf nie. Ons sê sommer net hy het 'n hergang skryf. As iemand pro inenting is, dan kan ons ook nou deesdae net sommer sê hy is pro die inenting van kinders. So daardie pro het ook 'n onafhanklike woord geword. En aan die ander kant gebeur dit algemeen dat woorde suffikse of afikse word. Dink aan iets soos baar wat beteken om lewe te gee. Met ander woorde dit wat vrug gee is vrugbaar en toe verander daardie baar en hy word irtbaar, drinkbaar, belbaar. As jy bereikbaar is om gebel te word, dan is jy belbaar. Heeltemal produktief het daardie onafhanklike woord het 'n afhanklike suffix geword. Wanneer 'n woord so gereeld in 'n samestelling voorkom dat dit besig is om sy oorspronklike betekenis te verloor, kan ons voorspel dat dit dalk 'n affiks gaan word. En in daai tussenfase noem ons dit dan 'n affiksouide. Kom ons kyk na nog 'n paar voorbeelde. Onder prefiksouide iets soos die hond wat ons kry in 'n woord soos hondkout. Dit was eers en alker myne ding wat na honde verwys het na viervoetige diere. Nou ja, en nog steeds dit, dit is dis nou ja, as vy daai betekenis verloor dit nie, maar ons het hom in samenstellings gekry soos hondehok en hondsdol, nê? Nee, so dol soos 'n hond. En honds getrou, so getrou soos 'n hond. En toe begin dit verander en ons kry hond vriendelik. Daar kan ons nog sê so vriendelik soos 'n hond en dan begin jy kry hond lelik Ja, almal dink nie honde is mooi nie. Hondmuch, hoe koms al 'n hond noodwendig? Mooig wees, hond vet, hond maar, hond warm, hond koud ensvoorts ensvoorts. Nou beteken dit niks meer wat te doen het met 'n viervoetige troeteldiier nie, maar dit beteken net baie. So hond se betekenis het op hierdie manier verander vanaf iets wat in 'n samestelling voorkom soos hondhok na iets wat baie beteken en dis op hierdie stadium 'n prefiksuiet is en wat ons kan voorspel dalk op 'n stadium 'n prefiks gaan word. Hier's nog 'n paar voorbeelde: die dol in dolgraag, dolverlief en dolgelukkig; die wel in welvaart, welriekend, weldeerdag; die kuns in kunsbeen of kunstande; die kits 'n kitskos, kitskoffie of kitsoplossing en dan natuurlik 'n klomp vloekwoorde wat in Afrikaans op presies dieselfde manier werk, maar wat ek ter wille van die dekorum nie hier gaan herhaal nie. Dis prefiksuide. Sufiksuide, hier is 'n paar. 'n koorant mens, 'n fliek mens, 'n natuur mens. Daar beteken mens nie meer net persoon nie, maar dit beteken liefhebber. So 'n koerantmens is 'n liefhebber van koerante, 'n fliekmens, iemand wat van flieks hou. So mens begin die betekenis kry van liefhebber. Suikervry, loodvry, glutenvry. Vry beteken hier sonder. Ons kan voorspel dat dit 'n suffix gaan word. In iets soos 'n potjie koning, 'n braai koning, die swemkoning van Suid-Afrika ensovoorts beteken koning presteerder of wenner en ons kan ook daar voorspel dat dit dalk sefixe sal word en dan kry ons ook sogenaamde sekresieforme soos die Engelse gate in 'n woord soos Kandla gate of Camilla gate of Gupta gate en die ton wat ons in woorde kry soos spelaton taleton is sexaton en so voort. So daardie forme noem ons sekresieforme en ons kan hulle ook sien as 'n tipe van 'n suffiksweet wat op pad is om 'n suffiks te word. Dus maak vrede dat alles nie altyd in netjiesse bokse pas nie.